jy vir iemand langs jou, ek is 'n oorwinnaar. Glo dit of glo dit nie, maar ek is 'n oorwinnaar. Alleen het nie so nie, maar ek is. Ek is 'n oorwinnaar. Prys die Here, dankie Jesus. Jy weet nie, jy is moet oorgawe as jy gaan toe. Ons het nou ons oorgawe sê. Here is ons voete manifestasie toe geword. Ons glo nie op beelde en kruise en seker goed nie. En as die kruis wat ons glo is die kruis wat Jesus opgesterf het. Halleluja. Maar ons wil vanmôre manifestasie toe. Amen. Want party ouens is nog nie dood. Die Here wil hê jy moet dood wees. Amen. En as jy jouself op die kruis sien vanmôre nie, dan sê jy dit nooit glo nie. Jy sal dit nooit aanvaar dat jy gesterf het en dat jy opgestaan het en dat jy kan regeer saam met Christus nie. Nou al, jy hoef nie te wag tot jy eendag hemel toe gaan nie. Ons gaan nou al in hemelse plekke wees in die woord van die Here. Amen. Maar ons het kom op te sterf vanmôre hier in die kerk. Halleluja. Jy kom gepreek. Jy kom dood te gaan vanmôre. Loof die Here. Hy sê nou, die Here het my so gelei. Die Here het 'n opdrag gegee. Ek wil dit doen vanmôre. Ek is gehoorsaam aan die Heilige Gees. Halleluja. Wat ek wil sê vanmôre is, as jy in 'n Roomse Katolieke kerk instap, as dit nou sommer so blatant kan sê vanmôre, dan sal jy nooit Christus as die regeerder sien wat op 'n troon sit nie. Jy sal hom altyd sien waar hy met 'n doringkroon hang, of waar hy Maria se skoot lê, die verslaande Christus, of as 'n babietjie in Maria se skoot, maar hy is nooit die Christus wat vir jou en my gesterf het en opgestaan het nie. Dit is hoe hulle hom wil oordra aan jou en my, dat Maria altyd die vrou is wat oor die meester regeer. En daarom leer hulle ook hulle mense, daar is net een pad, en dis deur Maria, nie deur Christus nie. En hulle leer ook die mense, dat Maria heilige vrou was. Nou ek vir julle sê, sy was so ver van heilig af, want daar sal nooit in die Bybel geskryf gestaan het, dat sy 'n tortelduif moes vat, en gaan offer vir haar sondes nie. God het dit juist daar laat skryf, sodat mense nie agterna al die aandag op Maria kan sit, en moeder Maria het jy dit, en moeder Maria het jy dit nie. Dit gaan alles oor Christus, want Christus is hy, wat die woord was, wat God gespreek het, aarde toe gekom het, homself moet vlees omhul het, vuil vlees, wat ek en jy vandag aan het, want hierdie vlees is net ons denkwoning, wat ons hier op die aarde het, binnein woon, is ons siel en ons gees. Die gees gaan terug na God toe wanneer ons sterf, maar binne in die siel gaan verantwoording doen vir sy leeftyd op hierdie aarde en alles wat hy gedoen het, sy besluite, sy woorde wat hy gespreek het, alles wat jy en ek doen op hierdie aarde bepaal waar ek en jy gaan wees hierna. Christus, en toe hy sterf op die kruis, toe gaan hy af in die doodryk, toe proklameer hy dat hy die seun van God is en dat alles deur sy bloed is almal vir almal redding gekom. En, terwyl hy daar was, het hy alles opgesluit wat hy die sleutels gevat by Satan, van die dood en die doodryk. So met ander woorde, hy sluit al die selle oop, waar hulle gevangenisse was in die doodryk. Abraham hulle, Dawid hulle, die hele toet van hulle almal. En met hierdie hele gevolg, is Christus hemel toe. Want onthou, toe hy sterf op die kruis, toe daar aardbewing, onthou jy dit? En die graftes van geheiligdes het oopgegaan. Maar hulle mag nie in die grafte uitgekom het, nie voordat Christus opgestaan het nie. Jy het dit gelees? Die dag toe hy skree op die kruis, Vader in die hande gee ek my gees hoor. Toe is daar 'n aardbewing, toe skeer die rotse, grafte het oopgegaan. En opgestane heiliges moes in die grafte bly, tot op die 3de dag, wat Christus opgestaan het, en in die graf uitgekom het. Het jy dit al gelees in die Bybel? Julle ouens? Julle moet nie my so met groot oë kyk nie. Lees dit. Dis in die evangelies. Al hierdie geeste was vasgevang. Sit ons sommer hier in die preekstoel, asseblief. Ons wil vanmôre manifestasie. Loof God. Amen. Daar sê die Here se wonderlike naam. Halleluja. Loof die Here. Prys die Here. Dankie julle ouens. Ons waardeer dit. Jesus. Prys God. So al hierdie ouens is saam met Christus hemel toe. Hy het vir ons die hemel oopgesluit. Ek wil net dit sê vanmôre. Toe Christus uit die hemel uitkom en hy kom aarde toe, het die hemelse poorte oopgemaak. Ons lees dit in die Psalms, ek sê hef op
julle poorte, hef op julle hoofde voor poorte, en laat die erekoning uitgaan. Nou jy dit? So die hek het opgegaan, daar het vir ons 'n deur in die hemel gekom, en daardie deur is Christus, hy kom in die Openbaring en hy sê, ek is die deur, waardeur ek en jy moet gaan. Met ander woorde, daai deur is nou oop. Die oomblik wanneer ek en jy, as geregverdiges of gelowiges sterwe, dan gaan ons dadelik huis toe. Amen. Want die deur is dan nou oop. Die deur is nie meer toe nie. Hy is nou oop, hy sê ek is die deur. As jy deur my nader, kan jy daar wees. Ek en jy kan nou al in hemelse plekke wees. Sê Paulus, nou al. Ons hoef nie vir een dag te wag nie. Hy sê julle kan nou al in hemelse plekke saam met Christus regeer. Ek en jy moet dit net glo. Ons het in die afgelope tyd wat verby is, het ons geleer. Die voorportaal, ons kom in die voorportaal, want dit is die tabernakel, is 'n tipe manifestasie, en die tabernakel vertel vir ons van iets wat baie groter is as die tabernakel van Moses, wat sou kom. Daarom was die tabernakel daar, 3 dele gedeel. Voorportaal. Voorportaal is ek glo in die Here Jesus Christus, en nou is ek gered. Maar ek kan nie hier bly nie, want geloof sonder die werke is dood. Amen. Okay, so met ander woorde, my eerste werk wat ek moet doen, ek moet hierdie doopwater. As ek nie hierdie doopwater gaan nie, kan ek nie sterwe nie, volgens die hemelse getuienis nie. Hulle kyk na jou en my doop om te sien of ons dieselfde offer bring as wat Abraham gebring het met sy seun Isak wat hy daar neergesit het. Onthou jy dit? Op die laaste oomblik het God 'n ram voorsien. En Isak het nie nodig gehad om te sterf nie. Maar die manifestasie wat Abraham gedoen het, is in die hemele gereken dat die mens 'n offer gebring het. En daarom kon God aarde toe kom. Amen. Prys die Here. Jy verstaan dit, hè? Amen. Right. So met ander woorde, hierdie doop is 'n manifestasie. Dis 'n watergraf. Ek sterf, nou staan Christus op. Jaapie staan nie meer op nie. Jaapie is nou dood. Veronderstel om te wees. En ek en jy kan nou dood wees. Want die dag wil ons gedoop word. Maar die probleem is, omdat ons ou natuur altyd wil bewys het hoe goed hy is, en hoe wonderlik hy is, en dat hy deur goeie werke en goeie dade eer by mens gekry het. Daarom, die oomblik wanneer ons uit die doopwater uitkom, dan kom die duiwel. En hy vertel vir jou en my, ons kan net deur goeie werke die Here impress. En ek en jy kan nie deur goeie werke nie, want ek is veronderstel om dood te wees. Dis veronderstel om Christus in my te wees, wat al die werke doen. Nie meer Jaapie nie, want ek kan dit nie verdien om hemel toe te gaan nie. Hallo, maak nie saak wat ek en jy doen nie, ons kan dit nie verdien om hemel toe te gaan nie. Okay, nou kom ek in die heilige deel. Die heilige deel ontvang ek my gawes, ek ontvang die dooping van die Heilige Gees, en al die gawes manifesteer hier. Hier is daar 'n profesie, hier is leraars, hier is die hele 5-gang bediening, dis alles hier. Al die gawes is hier in die heilige deel. Want die heilige deel is die enigste plek waar die lampe is. Met olie. En hierdie lampe het God spesifiek in die Ou Testament gesê, dat die olie wat in daai lampe kom, moet die Israeliete, moet hulle die olywe vat, en hulle moet dit pers tot die olie uitkom. En daai olie is die spesifieke olie van geperste olywe. Hy soek geen ander olie nie. In ander woorde, eerste gedeelte hier, dis nog 'n kers. Hy doen dit nog uit homself. Maar as die kers uitgebrand is, en hy begin nie met die werke nie, dan is hy dood. Want geloof sonder werke is dood. So hierdie ou is 'n kers wat hier is. Glo in die Here Jesus Christus, ewe skielik aan die kersie aan. Maar as ek nie begin met die werke nie, dan brand die kersie tot op 'n dag, en dan brand hy nie meer nie. Alhoewel hulle in die kerk sit en dink, maar hulle lig nie brand nog, is hy lankal dood. Want as jy nie manifesteer om te sterwe nie, kan jy nie lewe nie. As jy nie sterf nie, kan jy nie lewe nie. Want wanneer is jy opstanding? Na die dood. Is dit reg? So as ek nie sterf nie, kan ek nie opstaan nie.
Ons verstaan dit mos, dis mos maklik. Nou kom die woord van die Here. Paulus sê, wanneer julle sterf, moet julle in Christus sterf. Want in Christus ontvang julle 'n nuwe lewe. Daarom sou ons die koortjie 'n nuwe lewe in Christus. Prys die Here. Verstaan nie, dis nie meer Japie wat nou lewe nie. Hy wil nog lewe. Want hy wil nie aanvaar nie. Hy kan nie aanvaar dat Christus nou al die goed gaan doen wat hy wil doen nie. Hy wil ander ouens impress. Hy wil so goeie preek. Hy wil so mooi liedjies sing. Hy wil nee. Want as hy dit doen, is daar geen salwing op hom nie. Jy kan net die salwing hê van 'n Christus deur jou manifesteer. OK. Hy wil vir die siekes bid. Daai sieke gaan nog sieker word. Want hy gaan nog al jou goggas op bykry. Dis net Christus wat die sieke genees. Nie ek of jy nie. Ek en jy kan dit nie doen nie. Right. So die geheim nou. Kom ons kyk. Kersie, hy brand uit tot hy dood is. Geloof sonder werke dood. Eerste werk wat hy moet doen om in die lewe te bly, is om te sterf in die doopwater. Nou sterf ek. Hou kyk, is begrawe saam met Christus, sê Paulus. Amen. En nou staan ek op. Nie ek nie. Christus staan op. Dis ek ook begrawe word. Want ek beklee my nou met Christus. Ek het my ou baadjie uitgetrek en ek trek 'n nuwe baadjie aan. Japie het geen sê meer nie. Japie het geen sê oor sy ledemate nie. Hy kan nie sy hand na 'n glas bier toe uitsteek nie. Want dis nie sy hand nie. Dis God se hand. Hy kan nie sy hand na 'n sigaret uitsteek nie. Want hierdie liggaam behoort aan Christus. Jy's 'n verraaier as jy dit doen. Prys die Here. Hierdie ledemate is nie joune nie. Want jy het gesterf toe jy gedoop is. Bloed het vir jou betaal. Nie blare groen of pers is nie. Bloed. Christus se bloed het jou gekoop. En jou manifestasie toe jy gedoop is jou oorgawe om te sê, Here, ek wil nie meer lewe nie. Ek wil hê U moet nou lewe. Met ander woorde, hierdie is U liggaam. Gebruik hierdie liggaam soos wat U dit wil doen. Jy kan nie meer eet soos jy wil nie. Dis nie jou liggaam. Hierdie liggaam behoort aan Christus. Hy het hom betaal. En weet jy wat? Is wonderlik vanmôre. Maak nie saak of daai ou in die wêreld is. En of hy hier in die kerk hoog en heilig en veilig is saam met ons nie. Dis betaal. Amen. Daai ou daar buite behoort nie aan homself nie. Hy behoort aan Christus wat betaal het vir hom. Hy is net 'n huurder. Jy is net 'n huurder. Kan jy nou nog maak wat jy wil? Nee. Kan jy nou nog sê wat jy wil? Nee. Dis nie jou tong nie. Kan jy nou nog dink wat jy wil? Nee. Jy is onthoof. Hierdie hoof is nou Christus. OK. Hierdie proses. Die heilige deel. Hier word ons van 'n kers af verander na 'n lamp toe. Amen. Die lamp word van buite af volgemaak. Hy kan homself nie volmaak nie. Van waar kom die olie? Van die hoof af. Die liggaam het geen olie, sonder die olie wat van die hoof af onder toe loop nie. Kan jy dit verstaan vanmôre?
So wanneer ek en jy Christus oplig en erken dat hy 'n beheer in my is en ek nie meer lewe nie, dan loop die olie. Amen. Want ek en jy het nie olie nie. Hy is die olie. Amen. Ok, so hierdie deel van die allerheiligste, of die heilige deel, hier het ek nou gawes. Die meeste mense, ek dink 90% van die kerk, ploeter hier rond. Hulle dink nie eers aan hemelse plekke nie. Hulle dink nie eers dat hulle saam met Christus kan regeer aan die regterhand van God die Vader nie. Want hulle is in die heilige deel en hy het sy gawes en hy is happy. Hy praat in tale en hy doen al hierdie goed. Hy is nou die ultimate gelowige. Hy weet nie. Daar is iets groter en hoër as dit nie. Party ploeter nog hier nog. Maar God gaan ons help vanmôre. Ons gaan almal daar kry. Loof die Here. Amen. Hier is jy nog nie 'n oorwinnaar nie. Jy kan net 'n oorwinnaar wees die oomblik as jy heeltemal dood is. Amen. Want die oomblik as jy heeltemal dood is, beweeg jy oor na die allerheiligste deel toe. En wie is in die allerheiligste deel? God die Vader. En hy sê, net deur my seun Jesus Christus kry jy ingang daar. So as jy nog lewe, kan jy nie daar nie. Jy moet erken, ek leef nie meer nie. Christus is nou die een wat in my lewe. Dan gaan jy daarin. Dis hoe Paulus kon sê. Maar ek was daar. Ek het goed gehoor, dinge gesien. Ek weet nie of dit in my liggaam was en of dit in die gees was nie, maar ek was daar. Dis maar van een ondervinding wat hy baie lank oor geskryf het. Maar ek en jy, na jare se ondervinding, en al die Bybels en die goeders wat ons het, wat ons kan lees en meer kan leer, weet vanmôre, sal ek so sê, het vanmôre 'n kans om meer nog te weet, as wat vorige ouens voor ons geweet het. Weet jy dit? Want dinge gaan meer open, meer open, meer open, meer open. En vandag het ons baie boeke en allerlei goed, ons op vir die valse leringe, maar ons het baie goeders, bly by die Bybel, maar ons het baie dinge vandag wat meer oop is, as toe ek 'n klein seentjie was. Die goed was toe, ons het nie die goed verstaan nie. As kinders, my pa kon nooit vir my verduidelik hoekom goed gebeur het nie. Ek het dit nooit verstaan nie. Ek het hier op ou ouderdom. Toe begin ek hierdie goed uitvind, dis hoe hierdie goed werk. En dis hoekom hierdie gebeur en dis hoekom daai moet gebeur en dis hoekom daai moet gebeur. So vandag het ek besluit ek leer dit vir my kinders. Want hulle is die geslag van môre. So dit wat ek geleer het, en ek gaan dit oordra aan hulle en leef. As hulle môre al daai ouens 'n stappie voor, wat ek was toe ek gebore is. Kan jy verstaan wat ek sê? Hulle weet nou hulle gekruisigde lewe, hulle weet hulle moet sterf, hulle weet, hulle kan nou al as oorwinnaars in jou en by jou huis opgroei. Hulle hoef nie die lang pad te loop wat ek en jy geloop het. Knie het neergebid het voor die Here, want die goed was toe, ons het dit nie verstaan nie. Verstaan nie? Want nou kan ek en jy, want ons was daar. Paulus was daar. Daarom skryf Paulus hierdie boek en hy sê, maar laat ek julle vertel hoe dit daar lyk, man. Hoekom hy julle nou die bicycle gaan uitvind as hy al klaar daar is? As ek het so kan stel vir die vanmôre. Verstaan jy, hoekom wil jy iets uitvind as dit al reeds daar is? Vat dit net en doen dit. Hierdie is getuienisse van Gods mense. Hoekom wil ek en jy nou ons eie ding gaan uitvind? Vat dit net en leef dit. Dit is die maklikste. Ok, ons is in die heilige deel. Hier in die heilige deel, dis waar die olyf regtig getoets word, gepers word, om te kyk, wat is nog in hom? So hier kom die versoekings op sy grootste.
en die aanslag op sy grootste hier in die heilige deel. Want God wil nou vir jou wys dat jy dit nie kan doen nie. Want hier is ouens wat hier opstaan en hulle dink hulle kan dit doen. Jy kan dit nie doen nie. Dis Christus in jou wat dit doen. Jy moet dood. En die sê nou vanmôre sê wie? Ek het al so hard probeer om dood te gaan. Hou op probeer. Sterf net. Aanvaar dit net. Hoekom wil jy probeer om dood te gaan? Nee, maar die Here wil hom hê. Hy wil hom sien ek probeer om iets van my kant af. Dis die probleem. Ek en jy probeer. Ons moet nie probeer nie, ons moet net aanvaar. Hey, jy's dood. Staan die ou probeer ophou rook. Getuienis wat ek gelees het van 'n professor. Hy probeer ophou rook. Maar hy kon nie ophou rook nie. Hy's nou 70 jaar oud. Hy kan net nie ophou rook. Hy was so lief vir sigare. En eendag sit hy so by 'n groep ouens wat tot bekering gekom het en van hulle was al lank op die pad. En hierdie gelowige, hy sê, maar weet wat? Ek het al gebid, man. Ek het al alles probeer. Ek kan nie ophou rook nie. En die gelowige kyk hom so en sê, weet jy wat is die probleem? Dis jy wat probeer. Jy sal nooit ophou rook nie. Want jy kan nie. Maar as jy dit vir die Here los, in jou, dis hy wat dit doen. Dis nie jy nie. Kan nie verstaan wat dit wil sê. Jy wil hier meer oorwin. Ek wil hier meer oorwin. Maar wie, ek gaan hier nou, elke môre trap ek op sy kop en ek gaan hier meer, ek gaan hom onder beheer kry. Ek gaan hom nooit onder beheer kry. Want as jy wat dit doen. Maar as jy kan uitvind en snap, hey, jy lewe nie meer nie. Christus leef in jou. Dis hy wat dit moet doen. Dan kom jy op 'n plek en sê, Here, ek was om so dom. Doen nie dit nou vir my. Asseblief, want ek kan dit doen nie. En daar, weg is hy. En hierdie ou vertel dit vir die professor. Hy sê, hou op probeer. Go pray and give it to the Lord. Sê, Here, ek kan nie ophou rook nie. Ek kan nie ophou nie. As U my nie help nie, en as U dit nie doen nie, dan gaan ek nog lank rook. Ek wil graag ophou rook, maar ek kan nie. Maar as U my gaan help, en ek gaan dit nou vir U gee, en ek los dit nou by U, dan gaan die Here dit doen. En wie wat sy getuienis agterna was, hy volgende môre toe hy opstaan, toe hy dit snap, en weet hoe werk dit, toe hy opstaan, sê, nooit weer lus gehad vir sigaret nie. Want hy het agtergekom, dis nie hy nie. Solank hy dit wil doen, gaan hy dit nooit regkry. Solank jy wil ophou, drink, ophou, die meerig wees, kan jy dit nie doen. As nie 'n manier. Dit moet jy moet snap. Kom ek verduidelik so. Die kruis. Ons van die kruis vanmôre. Vir 'n voorbeeld. Hierdie kruis is soos 'n ou wat 'n waardasie kom doen. Ek en jy is huise. Kom ons verstaan dit nou so. Kom ons begin so. Anders gaan ek dit nie vir julle kan verduidelik vanmôre. Ek en jy is huis waarin Christus woon. Of 'n tempel, soos wat hierdie ding ook al wil doen. Kom ons doen dit 'n huis vanmôre. In hierdie huis het Japie al die jare gebly. Want dis Japie se huis, dis Japie se tent. Kan ek nou maar so sê vanmôre? Okay, toe kom maar 'n dag in Japie se lewe en hy neem Christus aan en hy gaan deur die doopwater en hy kom in die heilige deel. Maar Japie wil nog steeds in hierdie huis bly. Hy kan nie. Want hy moet nou dood wees. Maar hy wil nog altyd in beheer van die huis wees. Maar die oomblik toe hy deur die doopwater gaan, toe kom daar wat nou eiendomme ken. Toe word daar papiere eintlik geteken in die gees. Hierdie huisie is nou verkoop. Hy behoort nie meer aan Japie Stofberg nie. Hy behoort nou aan Jesus Christus.
Kan jy verstaan? Right. So die kruis, hoekom Christus of God ons by die kruis bring? Die kruis is die waardasieagent. So mooi verduidelik. Soos die Here dit vir my oopgemaak het, so wil ek dit vir u oopmaak. En hierdie waardeerder, hy is 'n waardeerder, die kruis vanmôre. En hy kom by jou en my, en hy waardeer ons huis. En hy kom by Japie, een môre, en hy kyk Japie se huis so deur, en hy vat sy boek, en hy skryf alles op van Japie. En hy skryf onderaan, ek kan niks goeds vind in Japie Stofberg nie. Hy moet totaal afgebreek word. Want hierdie huis is goeds vir niks. Dis die kruis. Hy is die waardasie ou vanmôre. En hy is besig om elke ou hier te waardeer. Elke huis wat hier sit. En glo my, die Bybel sê, in die een van ons is iets goeds gevind nie. Want as daar iets goeds in jou gevind is, het jy nie nodig gehad om te sterwe nie. Maar omdat God niks met jou en my ou natuur kan doen nie, daarom moet ons sterf. Halleluja. Die enigste plek waar jy kan sterf, is aan die kruis, saam met Christus vasgespijker. Die oomblik wanneer ons by Christus uitkom, en ek glo in die Here Jesus Christus, en nou sal ek gered wees, sê die Bybel. Weet jy wat gebeur in daai oomblik? Christus vat jou en my aan die hand, en hy loop met ons na die kruis toe. En hy spyker ons saam met hom vas, en ek en jy sterwe. Maar, die meeste sê, nou wys, nee, Here, dis 'n vreeslike lyding wat jy moes deurgaan. Ek gaan nee, o Here, nee, los maar eers die kruis. Ek is happy om te glo, en nou is ek gered, maar sterf. Nee, Here, gee my nog 'n bietjie kans, dat ek hierdie saak oordink. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Maar die kruis het jou en my gewaardeer, hierdie huis, en hy kry niks goeds in hom nie. En hy sal ook nooit iets goeds in hom kry nie. Al probeer ek en jy wat in ons lewe doen, ons sal nooit iets goeds in God se oë kan doen nie. Want hy sê, goeie meester, kom die ouetjie by die Here Jesus, en hy sê, goeie meester, en die Here stop hom net daar, sê, hoop, stop die Lord. Hy sê, daar's net een wat goed is, en dis die Vader in die hemel. Met ander woorde, niks goeds is op hierdie aarde gevind van op enige manier nie. Daar is net een wat goed is, en dis die Vader. En Jesus Christus sê, ek is in die Vader en die Vader is in my. Met ander woorde, in Christus, wat God is, gaan hierdie ding bietjie verder. So Christus en God is ook goed. En wanneer ek en jy in Christus inkom, dan verander die prentjie. Christus in jou en my is nou goed. Met ander woorde, as Christus in my kom, die probleem is, ek en jy probeer die vrugte dra. Ons probeer vriendelik wees, ons probeer die vrug dra. Ek en jy kan nie die vrug dra nie, want ons is nie die stam nie. Ons is die loot. Amen. Jy moet dit kry vanmôre. Probeer dit vir jy mooi duidelik maak. So met ander woorde, Christus die hoof. Ek en jy die liggaam. Jy kry dit. Amen. Die liggaam kan nie funksioneer sonder die hoof nie. Die hoof neem die besluite. Die hoof doen die dinkwerk. Die hoof doen alles vir jou en my. Hierdie is net lede. En as hierdie lede nie gehoorsaam wil wees aan wat die hoof sê nie, dan sê Paulus, maak dood die lede. Kan jy verstaan? So met ander woorde, die lede moet sterf. As net die hoof onthoop word, is dit net die gedagtes wat nou die denke van Christus word. Maar die liggaam het nog die ou natuur. Hy wil nog die ou goed doen. Hy wil homself nog bewys dat hy ook al iets goeds in hom het. En jy en ek het niks goeds in ons nie. Daarom moet hy ook sterwe. Ons kan nie net die hoof laat sterwe nie. Die liggaam moet ook sterwe.
So met ander woorde, Christus in die eerste plek die hoof. As ons na 'n boom kyk, en ons kyk na die takke wat uit die boom uitkom, die takke groei uit die stam uit. Met ander woorde, Christus is die wynstok, ek en jy die lote. Met ander woorde, as jy na die boom kyk, en jy sien daai dikke stam, dis Christus. As jy na die takke kyk, dis ek en jy. Daai takke dra die vrugte, maar die sap kom uit die stam uit, om die vrugte te laat groei. Jy en ek het niks, wanneer ons enige vrug kan laat groei nie, enige vrug kan dra nie, dit kom alles uit die stam uit. Sien by my? Die Bybel sê, as die loot op sy eie wil funksioneer, dan sterf hy. Hy moet die sap kry van die wingerdstok af. Johannes sê dit baie mooi. Van die wingerdstok af. So as ek en jy nie in Christus is nie, dan kan ons die vrug dra nie, want hy dra die vrug deur jou en my. Maar ek en jy wil die vrugte dra, maar ons kan nie. Want ons het nie die sap nie. Ons het niks by ons om enige vrug te maak. Maar tog wil ek en jy die vrug te maak. Tog wil ek en jy vriendelik wees. Dan sê ek was al vriendelik vandag. O, Here, ek was al 'n vriendelike ouetjie vandag. Ek het die vrug van die Heilige Gees gedra. Jy kan dit nie dra nie. Dis Christus in jou. Wat dit dra. Jy verstaan vanmôre. So dit help nie jy probeer vriendelik wees nie. Dit help nie jy probeer nice wees nie. Want dis jy. En dit wat jy doen is die bewys dat jy nog nie dood is nie. En weet jy wat? Ek wil vanmôre vir jou die geheim vertel. Dit word 'n las. As dit nie uit Christus uit is nie, is dit 'n las. Jy's gasvry. O, ek is 'n gasvry ouetjie. Daarom raak jy moeg vir die gasvry. Opstaan in die môre, breakfast maak vir die ouens, in die middag moet jy reg staan vir ete, in die aand moet jy weer reg staan. Daar's 'n paar dae dan raak jy bietjie dik vir die besigheid. Wat is jy? Maar as dit Christus is, gaan jy nooit moeg raak nie, want jy gaan nie moeg raak nie. Wat is hy wat dit doen? Kan jy verstaan? Ok, ek en jy kan nie leef sonder Christus nie, want hy is die lewe. Ek en jy het geen lewe. Ons het 'n ou natuur gehad, maar hy was dood in sonde. Kan jy dit onthou? Daarom het Christus gekom. En ons het gedink ons lewe. Want dit was die vlees wat gelewe het. En die vlees beteken niks vir God nie, en hy behaag die Here ook nie. Met ander woorde, wat hierdie stukkie vleis kan doen, kan God nooit behaag nie. Hy sê vervloek, hy gaan so ver om te sê, vervloek is hy wat op die arm van vlees steun. So met ander woorde, as ek en jy op ons eie vlees steun, en ek sê, so man, ek het dit daarom reg gekry, o my man, ek het dit daarom reg gekry, ek het dit, vervloek is jy, sê die Bybel. Kom ons gaan lees Galasiërs 2 vers 20. Ons moet nooit die skrif lees. Ons preek al die hele preek. Galasiërs 2 vers 20, kom ons begin met deel 1. Ek is met Christus gekruisig. Punt 1. Skryf daar langs aan, punt 1. Ek wil hê dit moet insink vanmôre. Ek is met Christus gekruisig. Eerste punt. Tweede punt. Ek leef nie meer nie. Derde punt. Christus leef in my. Kan jy dit sien? Dis daarom, dit kan nie. Dis so logies. Dis die eerste deel, waaroor ons nou gepraat. Die tweede deel. Wat ek nou in die vlees lewe. Met ander woorde, want die vlees lewe mos nog. Dis die karretjie wat jou en my rondry op die aarde. Dis die ou wat my help en jou help om by dinge uit te kom. Dis die bene, die voete, al daai goeders. So ons het nog die vlees nodig. Maar hy mag geen sê nie. Onthou dit. Ek en jy moet oor hom heers.
Hy sê vir Kain, jy moet oor dit heers. Waaroor? Oor die sonde. Waarvan praat ons? Die sondige liggaam. Maar hy sê vir Kain, die sonde lê loer vir jou. Hy wag vir 'n kans om jou te verlei, hierdie ouetjie. As jy nie chocolates mag eet nie, dan wag hy vir 'n kans. Hy sê jou so lus maak vir daai chocolate nou broer, jy loop agteruit winkel toe. Maar gaan koop. Verstaan nie wat ek vir u sê? Okay, so met ander woorde, ons is nog in 'n vleeslike liggaam hierdie tyd. Maar hy mag geen sê nie. Christus in hom neem jou en my besluite vir ons. Right, kom ons kyk. Hy sê, wat ek nou in die vlees lewe, dit wat julle nou sien, leef ek deur die geloof. Want sonder die geloof kan niks gebeur nie. Deur die geloof in die Seun van God. Met ander woorde, ek is nou in die Seun van God, deur geloof. Ek moet glo dat ek in Christus is. Jy kan dit nie sien nie. Jy moet dit glo. En dis waar die hele ding gaan. Right, prys die Here. Ons gaan tot die Jy sê onder die kraag. Ek gaan so vinnig deur die boek gaan my bes probeer. 3 vrae wat vanmôre in die kerk gevra word. Eerste vraag. Hoekom moet ek gekruisig wees met Christus voordat ek die lewe deelagtig kan word? Dis die tweede vraag. Eerste vraag. As ek saam met Christus gekruisig is, wat beteken dit? Eerste vraag. Tweede vraag. Hoekom moet ek gekruisig wees met Christus voordat ek die lewe deelagtig kan word wat 'n oorwinnende lewe is? Hoekom moet ek gekruisig? Tuurlik. As ek gekruisig is, dan is hy die oorwinning in my. Want ek kan geen oorwinning behaal nie. Ons moet nou behandel so gou-gou net. Right, derde vraag. Hoeveel van gelowiges vandag leef so lewe van oorwinning? 'n Lewe van oorwinning. Dit vra hy in sy woord, maar as hy laat ons dit lewe nie. Kan nie verstaan. Okay, kom ons gaan weer hier. Glo in die Here Jesus. Dit is alright. Geloof sonder die werke, dood. In ander woorde, ek moet begin werk, ek moet iets doen. Right, ek gaan deur die doopwater, dis my eerste bewys in die hemel, dat ek gesterwe het. Hoekom moet ek onder die water sterwe? Dis tog die enigste manier hoe ou verdrink en doodgaan. Ekskuus. Ek kan ons nie verdrink as ek nat gesprinkel word. Hallo. Ons praat oor geen kerk hier vanmôre nie, ons 'n beginsel. As ek 'n stuk beskuit vat en ek doop hom in my koffie, wat beteken daai woordjie? Sit ek hom langs die koppie neer en ek sit my vingers in die koppie en ek sprinkel die koffie op die beskuit? Nee, definitief nie. Met ander woorde, as die Bybel praat van doop, dan beteken dit onderdompel, onder die water. Is dit reg? Want dit is toch al manier hoe ek kan sterf. Ek moet verdrink, doodgaan. Daarom sê Paulus, 'n watergraf, sterf onder die water. Nou kom ek uit die water uit. Ek het gesterf. Ja, wie is dood onder die water? Ek glo nou, Christus het opgestaan. Ja, wie leef nie meer. Hy is onder die doopwater. Wat Satan gaan vir jou kom vertel? Nee, man, daai is maar net. Al die Pinkster ouens glo so. So as jy dit doen, dan is almal happy met jou. So jy moet nie in die doopwater gaan, nee. Hierdie is 'n manifestasie om te sterf en dood te gaan. Okay, ek staan op by die doopwater uit. Die oomblik toe ek geglo, het ek eintlik geglo dat ek nie meer lewe nie. Christus leef nou. Dis hoekom ek geglo. Ek glo in die Here Jesus Christus en nou is ek gered. Wat glo ek in die Here Jesus Christus? Here, U het op die kruis gesterf sodat ek kan lewe. Maar ek kan nie lewe as ek nie eers doodgaan nie. So met ander woorde, as U op die kruis gesterf het, beteken dit ek moet ook daar sterf. Hierdie is maar die eerste dood.
Dis die waterdood, dis die manifestasie om vir die hemel te wys. Maar die eintlike dood is hierdie pad, die heilige deel. Want die werke, wanneer dit begin, dan sê hy, niemand sal God sien, behalwe die wat die heilig maak nastreef. Met ander woorde, ek moet nou 'n geheiligde lewe leef, en ek moet al hierdie goed, ek moet nou net verstaan en kan snap op hierdie pad. Want dis hoekom hierdie pad vir ouens baie lank raak. Op hierdie pad moet ek net kan snap, dis nie jy nie, dis Christus. Elke keer as ek 'n ding wil doen, sê, jy kan dit nie doen nie. Jy moet Christus toelaat om dit te doen. Ja, maar hierdie meer, los die meer, gee dit vir Christus. Die probleem is ek en jy wil alles doen. En dit is wat moet doodgaan. Jou wil, en my wil. Hy sê daarom, nie meer my wil nie. Here, ek wil so graag, maar nie meer my wil nie. U wil. Verstaan jy, dis 'n mind swing wat ek en jy moet kry. Ok, nou begin ek met hierdie pad. Dis nou 'n gekruisigde lewe hierdie hoor. Woah, heiland. Elke keer as jy meer uitspring, dan as ek terug by die kruis, sê ek, o Here, kap vas. Kap vas, die meer is alweer hier by my. Ok, nou gaan ek weer 'n bietjie verder af. Kwaad vir die taxi, Here, ek is nou weer kwaad. Kap vas. So gaan hierdie hele stuk. Dit kry nooit klaar nie in die hand. As jy by die huis kom sê, Here, ek is al moeg vandaan. Ek het vandag maar 'n stryd gehad. Hoekom het jy 'n stryd? Want dis nie jy wat die stryd moet stryd. Dis hy en jou wat die stryd stryd. Verstaan nie? Jy kom na 3-4 dae sê, Here, maar kan hierdie ding oorwin nie? Jy gaan hom nie oorwin nie. Dis Christus in jou wat hom moet oorwin. Dis net Christus wat dit kan verslaan. Kan jy verstaan met dit? Dit is die gelowige se probleem. Ek en jy probeer ophou sondig. Hy het lankal ons sonde weggeneem. Hoekom wil ons ophou sondig? Hy het dit ook weggeneem. Of glo ek nie, hy het vir my gesterf met sonde nie. Verstaan nie wat ek vir u sê? Gaan dit al bietjie oop? Ons sê in Johannes 10 vers 10. Jesus, dat ding. Hierdie ouens het allemaal hierdie gespreekwoorde. Sê, man, Johannes 10 vers 10 sê, God het gekom, Christus het gekom, sodat ek en jy kan lewe en oorvloed kan hê. Dis die waarheid. Lewe en oorvloed. Prys God. Ok. Christus se lewe met ander woorde in my. Amen. Jy moet nou mooi luister. Ek gee hier sleutels vanmôre. Jy moet nie vervelig raak nie. Jy mis alles. En môre sukkel jy jou dood. En oormôre bel jy weer die pastoor. Ag, pastoor, kom help tog net. Hier's nou alweer seker. Gaan jou nie meer kom help nie. Want as jy hierdie goed glo, hoef ek jou nie meer te help nie. Waar was ek nou? Ok. So die lewe in my. Dis Christus. Is dit mooi? Is dit jou lewe? Jy is aan dood. So die lewe in jou is Christus. Maar dan moet jy dood wees. Want as jy nie dood is nie, is daar nie Christus se lewe in jou nie. Johannes sê mooi, hy sê, jy moet minder word. Hoekom? Sodat Christus meer kan word. Paulus kom op 'n punt en hy sê, ek leef nie nie. Dan God, ek het op 'n dag uitgevind. Ek het al die jare gestikkel met Paulus. Maar op 'n dag toe vind ek hey, Paulus leef nie meer. Christus leef nou. My genade. Hy skryf dit daar. Dat hy op 'n dag toe kom agter, maar ek het jare stikkel ek met hierdie goed. En jy beskielik, maar dis nie ek nie. Dis Christus, ek is al dood. Dis die probleem, die oorgawe. Ek en jy wil nie oorgawe maak nie. Ek en jy wil lewe. Ek en jy wil onsself geniet. Ek en jy wil nog in die wêreld in. Ons wil nog hierdie doen en ons wil nog daai doen. Maar jy kan nie. Eerste plek is hierdie huis nie meer joune nie. Dis God se huis. Hy betaal met sy bloed daarvoor. In die tweede plek, bly jy nie meer hier binne nie.
Kom ek sê so. Hier was 2 ouens hier binne. Toe jy Christus innooi, toe is julle 2. 'n sondige ou en 'n ou sonder sonde. Het in hierdie huis gebly. OK? Dis soos 2 families, as ek dit so kan verduidelik. Dis soos 2 families wat in een huis bly. Ou broer op 'n dag. Dit is moeilik. Dis 'n daai familie wat een klomp wil drink en die ander klomp wil die Here dien. Jy ken 2 sulke families in een huis en dis as ou broer, dis moeilikheid. So wat moet gebeur? Om hierdie situasie op te los. So ek sê met die slegte familie julle goed vat en trek. Vat jou goed en trek vir Here. Daar gaan jy. En nou bly die ander alleen agter in die huis. Die een sonder sonde. Dis Jesus. Dis presies wat met jou en my gebeur. Amen. Die dag as ek en jy snap. Christus leef nou hier binne. Sonder sonde. Ek moet baie goed vat en trek. Sodat Christus kan lewe. Die lewe wat in my gekom het, want hy is die lewe wat in ons gekom het. OK, so as Christus in jou ingekom het, en hy lewe hier binnekant, wat gebeur nou? Nou leef jy oorvloedig, want jy leef nie meer. Dis Christus wat leef. Kry dit vanmôre, verstaan jy? So as ou weer vir jou sê, maar die Here het gekom, dat ek kan oorvloed hê. En jy kyk na hierdie boompie, en jy sien hierdie vrugte. Dit pas nie by die bekering nie. Nou weet jy, lieg vir jou. Kan nie verstaan wat ek vanmôre vir die probeer sê. Jy kan ons nie in oorwinning lewe. Dis Christus wat in oorwinning lewe, dis nie jy nie. Ek en jy kan nooit in ons lewe enige oorwinning behaal nie. Behalwe dalk op die rugbyveld of waarever. Maar dis die vlees wat dit is. So, Christus se lewe in my. OK, wat het nou gebeur? Die volgende skrif sê, soek eers die koninkryk en sy geregtigheid. Wie is die koninkryk? Christus natuurlik. So dis die ander deel wat ek en jy, dis die presies dieselfde skrifgie wat ons nou hier behandel het. Die lewe kom wanneer die koninkryk kom. Daarom bid ons in die Hemelse Vader, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Amen. Verstaan nie? So met ander woorde, die oomblik wanneer Jesus hier inkom met sy koninkryk, dan leef ek nie meer nie. Sy koninkryk het nou in my lewe gekom. Die Here sê, die koninkryk het naby julle gekom. Waar is dit? Dis nou binne in julle. Amen. So met ander woorde, ek mag nie eers my eie denke meer hê nie. Ek mag niks van Japie meer hê nie. Halleluja! Japie moet dood. Dit is moeilik vir môre hier. Ek wil my oorwinning uitkom, maar ons verstaan nog nie eens hierdie dood besigheid. Op die kruis. Daar gaan jy. Jy klim nie daar af nie. Jy sterf. Party ons vat langer as ander om te sterwe. Glo my. Jesus het 9 ure. Dis dit klaar verby. Alles oor. Maar daar's ouens wat daar op die kruis bly en nie dood gaan nie. Daarom kom hulle. As hy nie wil sterf nie, wat gebeur? Hulle het so 'n lang ding, dit lyk soos 'n baseballbat of 'n piksteel. Dan kom hulle as hulle sien maar hierdie ou wil nie dood nie. Dan slaan hulle sy knie af. Hallo, jy moet vir my luister, ek gee jou 'n sleutel. So as jy nie wil sterf nie, dan stuur die Here daai ouens met daai groot pikstele. Dan slaan hulle jou knieë af. Want God wil jou dood hê. Hy het niks goeds in jou gekry nie. Die vonnis van die Bybel is dat ek en jy moet sterwe. Ons is geoordeel oor ons sonde en ons moet sterf. Halleluja. So as jy nie wil sterf nie, gaan hy daai manne stuur. Hulle gaan jou knieë afslaan. Want jy moet dood. As jy nie dood nie, kan hy nie lewe nie. En God wil jou sien nie. Hy is 'n verterende vuur. As hy jou sien, sien hy sonde, man.
Solank ek en jy lewe, sien hy wat? Sonde. Maar as ek en jy dood is, en Christus leef hier binne, wat sien hy nou? Sy seun, wat sy bloed betaal het, vir al die sondes. En nou het ek en jy ingaan, na die Vader. Kan jy verstaan wat ek probeer sê? Jy het nie meer jou wil nie. Dis nou God se wil. Jy loop nie meer winkel toe. Uit jou eie het nie. Jy sê, Here, ek moet winkel toe. Want ek moet dit kry en ek moet dit kry. Help my om winkel toe te gaan. En help my om veilig terug te gaan. Baie ouers gaan dood langs die pad. Hulle het nog nooit die Here se wil gevra. En dan vat jy agterna en sê, Here, hoekom is hierdie ou dood? Hoekom is daai ou dood? Hoekom het hierdie gebeur? En as ons eendag kom en ons kyk nie meer in 'n spieël soos in 'n raaisel nie, en dit gaan alles vir ons oop soos 'n groot boek. En ons kyk en ons sien, my genade, daai ou is dood, want dis wat gebeur het. Daai ou was in die ongeluk, want dis wat gebeur het. Daai ou bel my gistermôre en sê my, sy oudste boetie en sy jongste boetie was nou ongeluk gistermôre. Oudste boetie is dood, die jongste boetie lê in 'n koma. Maar hierdie ou het al hoeveel kanse gehad om God te dien, en elke keer dan draai hy om 'n skoppie stof in die Here se gesig. Ek wil een ding sê vanmôre, kerk van die Here. God gaan hy manne met die piksteel, as ek dit so duidelik kan stel vir die vanmôre, stuur. As jy hom nie waaragtig gaan bekeer, nou wat is bekering? Dood. As jy nie waaragtig gaan ophou lewe nie, gaan God seker maak dat ek en jy sterf. Ek en jy het al hoeveel keer probeer selfmoord pleeg. Ek praat selfmoord in die gees. En wat bedoel ek daarmee? Te sê, okay Here, ek gaan myself op die kruis vaskap. Daar sê Here, kap myself vas. Ag, ek is dood, ek leef nie meer. En loop ek by die deur. En dan sê ek, right, waar gaan ons? Wat gaan ons doen? Wie gaan ons kyk? Waar gaan ons drink? Waar gaan ons hierdie? Ja. Verstaan nie? Dis die twee probleme wat die gelowige is. Voornemens en beloftes. Elke nuwe jaar. Nuwejaars voorneme. Wie ek praat enig om te vring. En sy sê vir my, sy 30 goed wat sy beloof het. 30 verskillende goed wat sy in die Here beloof het. Sy gaan dit nie meer doen. En ek vra die vraag, ek sê, hoeveel het jy nou al reg gekry? Hoeveel doen jy nou al die Here? Sy sê, nee, ek sukkel nog. Ek het nog al 30. Jy gaan vir altyd sukkel. Jy gaan vir altyd 30 hê. Wees gewaarsku, jy gaan ook nog meer as 30 kry. In die tyd, want jy wil dit doen, en jy kan dit nie doen. Jy moet God in jou toelaat om dit te kan doen. Dit is so maklik. Ek en jy, hoeveel van ons sit hier vanmôre? O broer, as 'n uitnodiging gemaak word, dan kom ek uit die bank uit. Vanmôre, Here, vanmôre is dit genuine. O Here, vanmôre is dit genuine. Glo my, ek gaan hierdie ding nooit weer doen nie. As jy by die gaan kom, wat het van hy voorneem en hy belofte geword, dat jy nou hier voor die Here gesê, Here, help my, ek gaan dit nie weer doen. Wat het van dit geword? Ek en jy dit maar net weer gaan doen. Is dit nie hoe ons lewe elke dag van ons lewe nie? Weet jy wat is die probleem? Omdat ons nie geloof het. Ons kom hier voor, ons neem 'n besluit, ons spyker onsself hier vas, en nou sien ek, nee, wag 'n bietjie. Ek kan daai ding so doen, dan klim ek van die kruis af. En dan gaan doen ek hom gou self. En dan sien ek, nee, hy het nou nie gewerk nie. Sê, ag Here, nou het dit nie gewerk nie. Dis omdat ek en jy wil probeer goed doen. En ek en jy kan nie goed doen nie. Dis net Christus in ons wat goed kan doen. Weet jy nog alles, moet dit hier te verduidelik nie. Kom ons kyk op daar aan 'n manier is. Ek het al van 'n ou gehoor. Ek het dit al self gedoen. Die stoel nader getrek.
Want jy kom op 'n punt in jou lewe, jy kan nie die sondes oorwin nie. Jy is gedurig, kry jy jouself, jy versoeking kom, is dit nag, dan is dit verby. As die kersie kom, is dit verby. Jy is net dadelik, die thermometer is daar, rooi. Verstaan jy wat ek vir jy sê vanmorgen? Gedurig, en oor moet ek en jy dit wil hê. Wie leef so lewe? Hallo, elke dag moet ons die goed bely. Elke dag maak 'n ou my kwaad. Elke dag sê iemand iets agter my rug. En dan kom ek so met 'n draai by my. En dan hoor ek hierdie en dan hoor ek daar en sê, man, dat klink so met die kar ek ry so toe. Was ek op pad is so te sê, hey, waar gaan jy? Sê nie, ek gaan ou uitsort. Sê die Here, maar wie moet jou uitsort? Ek of jy? Wie is nou weer? Het jy nou weer teruggetrek? Ag, Here, ekskuus. Ek is jammer, vergewe my. Dis die belydenis wat ek moet maak. Elke keer wil ek die Here se werk vat. Elke keer wil ek dit gaan doen. Jy kan dit nie doen nie. Dis God in jou wat jy moet toelaat. Om sy lewe te lewe in jou. Anders het jy nie sy lewe in jou nie. Dan lewe jy nog en is jou lewe. Hoekom dink jy? Ek kry hoofpyn. Hoofpyn staan soms voor die spieël. So maak, wag 'n bietjie, want jou maak ek sommer gou klaar. Bestraf die duiwel, bestraf die hoofpyn. As jy daar klaar is hy hoofpyn 100 keer erger. Want wie wil dit doen? Japie wil dit doen. Japie kan nie die hoofpyn genees nie. Maar as Japie net Christus toelaat, sê hy, jy lieg vir my. Ja, halleluja. Dis Christus se huis hierdie. Jy het geen reg nie. Maar Here, dis u saak. U sort hom uit. Ek het niks met hom te doen. Want dis u wat leef. Wil jy verstaan wat ek probeer sê, vriend? Jy bid vir 'n sieke. Oomblik wanneer jy vir die sieke bid, ja, Here, as jy die duiwel uitdryf vanmôre, ek sê kan hierdie duiwel vanmôre. Dis nie jy en die duiwel nie, want jy kan dit nie doen nie. Maar dis Christus in jou. En jy moet net die spreekbuis wees. Net praat en sê, gaan, kry jou ry. Jy's klaar nie eens. Dis Christus se huis hierdie. Hy betaal hom. Jy het geen blyplek hier nie. Waar gaan hy? Want dis die Japie wat dit gedoen het nie. Dis Christus deur Japie wat dit gedoen het. Ek sê baie ouens stel nie baie belang vanmôre in die woord nie. Jy gaan die probleme kry. Moenie by my kom huil nie. Want as daar iets met jou gaan gebeur, en dit gaan oor vanmôre se preek, gaan ek vir jou sê, sorry my boetie, jy moes geluister het. Bye bye. Dit het tyd geword dat ek en jy opgroei in die Here. Ons bly babies. Ons bly babies. Ons groei nie op nie. As ek my kry, dan kom die duiwel en hel weer iets, dan sit hy met my al eraan. Ja, hy berg gesien wat altyd wegloop. Of 'n juk kan. Het jy al gesien, ek het dit self op my eie skape aangesit. Sit vir hom so mik aan, want hy bly deur die doringdraad. Sit jy vir hom so ketty mik aan met so 'n lang ding. Daar's nie 'n manier nie. Al draai hy sy kop mooi, kan nie deur die doringdraad. Vanaand by die huis kom en sien ek die skape is in die jaard. Maar hy's altyd in die buurman se jaard. Die gras by my is lekkerder. Maar hy glo dit nie. Daai gras lyk vir hom lekkerder. Verstaan jy wat ek vir u probeer sê vanmôre? Om die redding van die Here Jesus te ken is een ding. Maar om dit te aanvaar, dis 'n hele ander ding. En tog is dit dieselfde geloof. Dieselfde geloof wat glo dat Jesus Christus vir my gesterf het, is dieselfde geloof wat ek moet hê om te sê, ek leef nie meer. Hy leef nie. Daar's nie 'n verskil tussen die geloof nie. Dis 'n keusesaak. Ek moet net glo. Glo jy vanmôre dit Christus vir jou gesterf? Amen. Of dink jy dis maar net 'n fairy tale wat ons lees? Glo jy dit vanmôre? Amen. Dan moet jy mos glo jy lewe nie meer nie. Dis dieselfde geloof wat jy dit mee doen. Ja, nee, Here, wag 'n bietjie. Dis nou baie moeiliker hierdie. Hoekom? Want jy wil nog lewe. Jy wil nie dood. Dis die hele probleem agter alles. Ek wil nie dood. Ek wil nog lewe. O, weet jy, as die Here kan lewe in jou en my, ons het 'n lewe. Ons het 'n lewe. Japie wil skree, Japie wil. Nee, hoe genade. As Japie net agterkom. Hey, laat Jesus dit doen. Jesus in jou. Laat hy skreeu. Laat hy. Wie wat?
Hier is herlewing, my broer. Wie, jy gaan na oud as jou hand op hom sit, ag man, hy is weg onder die krag van die Here. Soep, net so, dis herlewing. Maar nou wat jy dit doen. Ou gaan soms so kyk as jy verby is. Is dit nie waar nie? Julle ouens, dit is maar so. Weet jy hoekom is ons so baie vas? Want dit is al manier hoe self. Jy wil net so bietjie onder jou duim kry, sê jy gaan nie eet nie. Ja. Jy gaan nie eet nie, want broer, weet jy hoe rebelleer hy ding? As jy vanmôre seker wil maak, of jy reg op die kruis gesterf het, sê, ag, hierdie pastoor preek met hierdie hele ding, want ek is ons land voor dood. As jy seker wil maak, jy is dood vanmôre. Oh, nee. Net 'n dag. Ag, as jy dit vir 'n dag gaan maak, dan is jy so geïrriteerd. Dan begin al daai goed hier binne, wat so lekker weggekruip as maag vol is. Ekskuus as ek dit so sê. Nee, wat weggesteek word. Ou broer, lê bietjie sonder kos. En sien wat vertel hierdie ou hier binnekant vir jou, sê jy beter nou eet en wat. Of jy het moeilikheid. Jy het moeilikheid met my. Is dit die waarheid vanmôre, kerk? Ok, so as jy nou vanmôre dink, jy leef nie meer, man. Pastoor, ek glo ek leef nie meer. Gaan sommer dadelik in 'n vasting en los daai skaapbout in die oop, en daai kapok aardappeltjies, los hom. Jy gaan nie eet vanmôre. Jy los hom. Jy het nog jou mind op Kentucky gehad op pad huis toe. Los Kentucky. Bly sommer sonder. Nou kom sê jy my vanaand weer. Hier, kom sit jy opgeblaas in die kerk. Sien maar jou vrou, hoe lyk jy soos? Ek wag vir broodjies en koffie. Dis ons waarheid. Julle ouens, ons weet ons man, ons ken nie goed. Jou die Here. Amen. Ok, ou natuur. As jy, ek gaan nou nie in diepte daaroor praat nie. Romeine 6 en Romeine 7, dis die huiswerk. Jy moet dit gaan lees. Romeine 6 en 7. Loof God. Amen. Romeine 6. Hulle verstaan, hulle is nie langer meer in slawerny en onder sonde nie. Dis die kern van daai ding. Ons verstaan dit. Ons is nie meer onder die wet nie, ons is nie meer onder daai goed nie, maar prys die Here. Amen. Maar ons wil dit nie aanvaar nie. Ons wil dit nie leef nie. Dan gaan lees jy Romeine 7. En Romeine 7 gee vir jou die antwoord van Romeine 6. Hoe jy en ek dit moet doen. Romeine 7 het ek sommer hier in kort geskryf. Dis die weggesteekte swakheid. Hoekom mense Romeine 6 nie kan glo nie, is omdat hulle Romeine 7 nie mooi verstaan nie. Romeine 7 vertel vir ons die weggesteekte swakheid. En dit is voornemens en beloftes. Ag Here, ek gaan nou weer vanmôre probeer. Ons sing nou 'n liedjie, and try me one more time. Hoeveel keer het ons hom al gesing? Dis Leni, ek is seker dis baie keer in hierdie kerk. Dan staan ons op 'n Sondag. Please forgive me, Lord, and try me one more time. Ek sing dit nou so in Boer Afrikaans. I'll be yours, dear Lord, and you will be mine. Now I've fallen, now I have sinned. Let me try or rise and try again. Oh, forgive me, Lord, and try me one more time. Daar's die hele Romeine 6. Nou net gesing wie. Kan jy verstaan? Dis die lewe wat ek en jy lewe. Opstaan, val. Opstaan, val. Opstaan, val. Daar was so swart ouetjie wat altyd so lank loop gehardloop het. Onthou jy? Ek kan nou nie sy naam onthou nie, maar hulle het hom al loop en val genoem. Dis die gelowiges se lewe. Ek en jy leef daai lewe. Weet jy hoekom? Omdat ons nie kan besef ons is dood nie. Ons kan nie aanvaar dat Christus sy lewe vir ons gegee het nie. Ons wil nog ons eie lewe lewe. En as ek net so stukkie sterwe, moet die Here dan bly wees in die hemel. Die engele met hande klap en sê, "Hey,
het oor die meer gewen vandag. Wat van môre? Wat van vanavond? Kan jy verstaan wat ek probeer sê? In die tussentyd moet ek nie eens 'n geveg met die goed hê nie. Dis die Here wat al die goeders moet doen. In my, ek moet hom in die kans gee. As iets na my toe kom sê, Here, ek is so goed. Kan jy verstaan wat ek probeer sê, vriend? As die duiwel in die deur kom klop, maak jy die deur oop. Ja, jy maak hom oop. Dis hoekom jy altyd in die moeilikheid is. Jy moet die Here roep en sê, Here, as jy maak met die deur. En as hy die deur oop maak, die duiwel moeilikheid. Kan jy verstaan wat ek vir die probeer sê? Dit is wat moet gebeur in ons lewens. Nie lang terug het in China 'n uitvaardiging gekom, of 'n wet gekom, dat as hulle iemand van opium rook, dan gaan hulle hom dadelik doodskiet. So erg was dit. En hierdie wet is geproklameer, afgevaardig, klaar, deurgevoer deur die parlement. OK. Sou hulle nou iemand van opium rook, het hom dadelik doodgeskiet. So hulle het rehabilitasiesentrums en alles daar gestel vir mense om gerehabiliteer te word van opium af. OK, so hulle het die ouens 'n kans gegee. As ek dan nou kom en ek gaan rook nou weer opium en hulle vang my, wat gaan nou gebeur? Ek gaan nou sterwe, ek gaan nou geskiet word. Verstaan nie? Wat help dit nou? Ek gaan nou gou-gou na die dokter toe en vir die dokter sê, hoorie, dokter, gee my gou-gou 'n klomp inspuitings, help my gou-gou, dat ek nie weer opium gebruik nie. Dis mos te laat. Ek en jy is mos klaar ter dood veroordeel. Daar's nou niks wat ek en jy kan doen om hierdie vonnis vry te spring nie. Is dit so? Want die wet is mos daar gestel. Dis presies wat ek en jy is. God se woord sê, julle is dood, verklaar, in sonde. Maar nou probeer ek nog steeds iets doen, gou by die dokter uitkom, vir 'n paar inspuitings om te kyk. Maar ek en jy sal reeds dood verklaar. Daar's niks wat ek en jy uit ons uit self kan doen om my vonnis te verander nie. Ek moet dit net aanvaar en sê, OK Here, ek sterf. Nie meer my wil nie, maar U wil van U. Dit is U huisie. Hierdie goed is U ledemate, hierdie tong en die lippe en die oë, dit is alles U sin. Kom onder die op sê, hy moet sy oë verbond met God gesluit nie, want dit is nie sy oë nie, dis God se oë. Dat daardie oë nooit weer na goed sal kyk, wat hulle nie moet na kyk nie. Ek wens die Here wil die kerk vanmôre help. Dan mag God, dis my gebed vanmôre, die kerk help, dat ons sintuie en ons lede vanmôre aan God kan gee en sê, Here, dit is nie meer my goed hierdie nie. Ek mag nie meer my hand uitsteek na hierdie of na daai nie, want dit is nie meer myne nie. Die rede hoekom God ons toelaat om aan te hou lewe soos wat ek en jy wil lewe, is dat hy glo en hoop, nie hoop en glo nie, maar dat hy weet, daar gaan 'n dag kom in jou en my lewe, wat ek en jy moeg gedik vir die sondes gaan raak. Wat ek en jy alle hoop gaan verloor, dat ek en jy ooit uit onsself uit enige iets vir God kan doen en kan beteken. En dis die punt waar die Here ons wil kry. Waar ek opgee, heeltemal totaal, en vir die Here sê, OK Here, ek gee nou op. Ek het alles probeer om U te beïndruk. Ek het alles probeer om die sonde te oorwin. En net op te gee en te sê, Here, ek is hopeloos, ek kan niks doen nie, dis alles U wat dit kan doen. En as ek en jy nie by daai plek gaan uitkom nie, is daar nie regtig redding vir jou en my nie. God gaan jou los, totdat jy self moeg raak, moeg gesukkel, dat jy naderhand voel, Here, nou wil ek nie meer. Ek kan nie meer nog nie. Iemand het vir my gekom, toe sê hy vir my, pastoor, ek is nou moeg, ek het alles gedoen, ek bid in die môre, ek lees my Bybel, ek het alles gedoen, om te verander, ek het alles gedoen,
want dit wil nie werk nie. So ek het jy regtig opgegee. Jy het regtig besluit, daar's niks wat jy meer kan doen. Ja, pastoor. Glo jy dit, dat jy niks meer kan doen nie? Dis die probleem. Ek en jy sal nou sê, ek kan dit nie doen nie. Daar's niks, is 'n hopelose saak. Maar as ek net so 5 of 10 minute gaan rondloop of 'n draai loop of whatever, dan voel ek het nou weer nuwe kans gekry. Dan probeer ek nou weer daai sonde aanvat en ek probeer hom weer oorkom. En jy verstaan wat ek vir julle sê vanmôre. Jy moet op 'n plek kom waar God jou bring en vir jou sê, jy kan dit nie uit jouself doen. Jy maak jouself moeg. Jy gee jouself slapelose nagte. Weet al 2, 3 in die môre wakker geword en dink jy, Here, daai ding in my lewe. Ek kry hom nie dood nie. Ek kan nie, Here, ek het al so gebid. Ek het al op die grond gekry. En gesê, o, Here, ek het al as gevat oor my kop en deur my hare gevryf. Maar as ek my kry, dan doen ek dit. Wie ry daai bootjie? Dis so moet jy nog lewe. En al wat God wil hê vanmôre is dat ek en jy dit sal snap. Japie, jy het op die kruis saam met Christus gesterwe. Jy het nie meer begeertes nie. Jy het nie meer daai goed nie. Elke keer wat die duiwel by jou kom vir dit, het jy 'n antwoord vir hom. Ek het dit hier neergeskryf. Ek het yesterday, die Here dit vir my so oopgemaak. Waar het ek die antwoord? Hy sê vroeg in die môre. Dan kom die duiwel by jou en my en beskuldig dat daar niks verander het in jou en my nie. Ons is nog steeds dieselfde. Dan begin ons bekommerd raak oor en dink, ag Here, ek het nou so hard probeer. Wil u iets doen daaromtrent? Is u tog net wil verklaar, as u tog net wil verklaar. Ek het lankal al geweet dat ek heeltemal korrup is. En ek het alle hoop opgegee. Ek sal nie probeer om myself te verbeter nie. Dan sal u onmiddellik boken al hierdie goed uitstyg. Hoe wonderlik. Dis nie 'n saak van verander nie, maar 'n saak van omry. Ek en jy probeer verander van die môre tot die aand toe. In die tussentyd moet ons net plekke ry. Christus gaan in en jy en ek vaai uit buitekant. En nou regeer Christus. So dis net 'n omreiling vir môre. Jy en ek sterf aan die kruis. Christus staan op uit die dode. En hy leef in jou. Hy regeer in jou. Verstaan nie? Dis nie ek en jy wat opstaan uit die dode nie. Dis Christus in jou en my. Want wat gebeur? Christus vind nou en kry nou gestalte. Ek en jy het nie meer 'n gestalte nie. Paulus kom hier by die allerheiligste deel. Net voor hy ingaan, sê hy, ek leef nie meer nie. Christus leef in my. So wie gaan nou die allerheiligste deel in met die Vader? Christus leef. Ek en jy probeer dit. Ons kan dit nie doen nie. Ons kan dit. Maar in Christus is ek en jy meer as 'n oorwinnaar. Deur hom wat my die krag gee. Ek en jy het nie krag vermoë. Niks. Jy het geen krag nie, ou broer. Jy het 'n stukkie vleeslike krag en dis ou virusie kom wat onsienbaar is en hy gaan nie by jou neus of jou oor of jou oog in. Dan lê jy môre verlam en jy kan nie eens jou lip roer nie. Maar ek kan sê, die krag van God en Jesus, as dit in jou is, dan bid jy vir 'n dooie en hy staan op. So, waar die lewe, wat ek nou lewe in die vlees, leef ek in die geloof. Dankie, Here. Prys God daarvoor. Ons is al klaar. Dan lees 1 Korintiërs 1 vers 30. Efesiërs 1 vers 22. Okay, nou kan jy skryf. Om die genade van oorwinning te ontvang. Die eerste punt is dieselfde as toe ons met oorgawe die genade vir vergifnis ontvang. Alleen net so bietjie insig. Dis genade dat ek en jy vanmôre kan glo dat ons vergewe is. Daai selfde genade kan ons vanmôre glo dat Christus die oorwinnaar in my is. Dis dieselfde geloof. Daar's nie 'n verskil in die geloof nie. Kan jy verstaan? Genade om te glo, dankie die Here, genade vanmôre ek glo ek is vergewe van al my sondes.
Dieselfde genade sê vanmôre vir my, jy is 'n oorwinnaar. Deur Christus Jesus in jou. So ek net daai selfde geloof sê, okay, Here, my sondes is vergewe en nou kom U intrek, want daar's nie plek waar sonde is vir U nie. Sonde moet eers waai. My sondes is vergewe en nou het Christus kom inbly. In sy volle, weet jy wat? Ek en jy probeer heilig lewe. Jy kan nie, surprise, surprise. Surprise, surprise. Wie is heilig? God sê, wees heilig, want ek is heilig. So wat Christus, wat God kom doen het, hy het jou en my kom doodmaak op die kruis. As ek het so kan stel vanmôre, kom doodmaak op die kruis, sodat hy sy seun in jou en my kan sit, sodat die seun vir ewig in jou en my kan lewe. Amen. So God het ons kom doodmaak. Ons wat sonde was, het hy kom doodmaak. En het sy seun Christus gevat en in jou gesit. En nou leef jy nie meer nie. Christus leef in jou. Verstaan jy dit nou, net? Ok, wees die Here, daar het die Here nou vir ons iets gesê. U wag op 'n resultaat, voordat u dit waag om te sê, dat u 'n lewe van oorwinning het, want u wil eers kyk na resultate. Ek wil hom eers kyk, broer. Kyk, ek het nou alles in doen. Ek het hierdie ding gefight en ek het daai ding gefight en ek het nou self beheersing gekry. Halleluja. So, daar's hy. Nou gaan ek kyk. Ek kyk nou vir resultate voor ek glo. Jy gaan nooit 'n resultaat sien, want jy gaan nooit glo nie. Jy moet eers glo en dan kom die resultate. Ok, so vanmôre wil ek hê, jy moet eers glo dat jy 'n oorwinnaar is, dat jy gesterf het op die kruis, en dan gaan al die resultate kom. Prys God, want jy gaan dit nie meer doen nie. Christus in jou gaan dit doen. Ok, laaste. Paulus het ek gesê, hy het self probeer vir jare, hy kon dit nooit oorkom nie, tot op 'n dag toe vind hy, maar dis nie ek nie. Ek moet net Christus toelaat om dit te doen. Nou my, moet nie na my kyk as 'n vreeslike energieke persoon nie. Die waarheid is dat ek elke dag moeg voel. Satan het hoeveel keer by my gekom, my aangekla en gesê, jy voel nie gelukkig nie, jy is eintlik koud, emosioneel, elke dag. Is dit hoe 'n mens moet wees as Christus in jou lewe? Is dit nie wat hy met jou en my doen nie? Sê, jy sê die Here is in jou, kyk hoe lyk jy, man? Jy sukkel so. Christus kan definitief mos nie in jou wees nie. Is dit so? Doen dit mos met ons elke môre. Ok, hoorie. In die verlede het jy so gevoel en nou voel jy nog steeds so. Niks het verander nie, man. Jy lieg vir jouself. Is hierdie oorwinnende lewe in Christus? Wanneer dit gebeur, gee die Here my onmiddellike antwoord. As ek voel, dan leef ek. Gee jy 'n groot sleutel nou. As ek nog voel, gevoelens het, dan leef ek nog. Ons gaan 'n bietjie verder. Maar as ek glo, dan leef die Seun van God in my. Amen. Halleluja. Gevoel is die vlees, geloof, Christus in my. Dis die verskil. So as ek sodra ek voel, sê move, Christus in my, ek glo dit. Dis die oorwinnaar. Ek voel met my vlees, maar ek glo in die Seun van God. Dis my geloof. Ons gebed moet wees, Here, ons dankie dat dit wat ons voel niks is nie. Want hier is die grootste leem van Satan. Hy werk deur gevoel. Ok, ek en jy werk deur geloof. Here, dat ek U woord kan glo in steede van my gevoel, want net U woord is waar en gevoel kan 'n mens glad nie opstaan maak. Laaste punt. As U net laat gaan, sal U sien die Seun van God veg om U onthulde en nie meer jy. Ek en jy kan dit nie doen. Ons is almal verslaan. Ons is almal hopeloos. Die Here alleen is die oorwinnaar. Ons kan nie anders as om in Jesus Christus te roem nie. Ek roem my swakhede, ek kan nie hierdie goed verslaan nie, ek kan nie hierdie goed oorwin nie. Dan kom die woord van die Here en hy sê, nou is die Here sterk in jou en my. Wanneer ek en jy eintlik sê, Here, ek kan nie meer nie. Dis waarvoor hy wag. Hy wag vir jou en my om te sê, ek kan nie meer nie, Here. Ek kan dit nie meer doen nie. En dan sê hy, okay, nou kan ek dit.
Verstaan nie? Dis 'n oorwinnaar. Nou oorwin hy die sonde. Hy oorwin al die goed wat ek en jy mee sal. Ek wil u vanmôre vra in die liefde van Jesus. As u tot vanmôre toe dit wat ons oor gepraat het. U glo vanmôre. Die Here het tot vanmôre toe Jaapie dit gedoen. Maar Jaapie is korrup, sleg. Alles wat sleg is, bly in Jaapie. Hy moet definitief dood. Ek wil ook hierdie oorwinningslewe deelagtig word. Christus in my die oorwinnaar. Dan kan jy dit alleen kry as jy gekruisig is saam met Christus. So nou wil ek u vra, en ek is die eerste. Ek gaan my vanmôre hier op hierdie kruis vasspyker. En ek gaan dit glo dat ek dood is vanmôre en sterwe. Weet jy wat? Ek wil nie daar met ouens met pikstele voor my knieë te breek nie. Ek wil nie myself doodgaan. Jesus gee vir ons die voorbeeld. Hy sê Vader, nie aan te gee ek my gees oor. Hulle kom nog met die pikstele daar. Ja, hy is klaar dood. Is dit nie maar beter dat ek en jy vanmôre dood gaan en klaar kry, voordat die Here goed oor jou en my pad moet stuur, om ons te help om te sterf. Wat altyd nie so, dis nie altyd so lekker, as daai goed oor jou en my pad in ons lewe kom. En as ek hier onder daai berg stap hier vanmôre, ja, ek leef nie meer nie. Christus leef nou in my. Hi julle ouens, dis Christus in my wat julle nou sien. Van nou, dis nie meer Jaapie nie. Hy is nou moeg probeer, hy is nou klaar geprobeer. Hy gaan dit nie doen. Halleluja. Manifestasies is dit waarna God kyk. Die doop, manifestasie vir die hemel om te sien, hierdie ou wil regtig doodgaan. Verstaan jy wat ek vir julle sê vanmôre? Manifestasie, as ek vanmôre hier staan, sê Here, ek sterf saam met Christus. Ek leef nie meer nie. Hy leef in my. En dis al wat ek vanmôre vir die Here wil sê. En hierdie saak is vir my 'n baie ernstige saak. Dit mag dalk vir jou sommer net 'n saak wees. Dalk vir jou dalk net 'n ligte saakie wees vanmôre. Dis vir my 'n ernstige saak. Want as ek die sterf, dan gaan ek nie in die allerheiligste deel kan ingaan nie. Want daar gaan net Christus in. Met ander woorde, nou mag jy 'n stukkie van Jaapie kan nie daar ingaan nie. Hy moet dood. Christus moet volle gestalte kry. Ek moet nie meer leef nie. So hierdie is vir my die belangrikste saak vanmôre. Dat ek regtig sterwe. En dat ek glo vanmôre. Ek is 'n oorwinnaar. Deur Christus Jesus wat in my is. Want hy is die oorwinnaar. So, ek wil u vra, buig jou hoofde, dan wees in aanbidding. As jy vanmôre voel, jy het niks, jy is 'n oorwinnaar. Prys God. Ek is bly vir jou pad. Maar as jy vanmôre voel, Here, maar ek het al hoeveel keer gesukkel. Ek kom nie klaar nie. Ek kry nie klaar met hierdie ding nie. Jy wil vanmôre in die geloof kom. Hiervoor 'n manifestasie doen. Dan sê ek vanmôre vir jou kom. Dis 'n baie ernstige saak hierdie vanmôre. Baie ernstige saak. Om vanmôre klaar te maak. Hier uit te gaan en te sê, ja, weet jy wat? Die eerste keer in my lewe het ek regtig myself op die kruis gesit. En ek gesterf is om met Christus. En geglo wat hy vir my gedoen het. En nou dat ek dood is, nou leef Christus in my. Dan vra ek jou vanmôre. As jy wil sterf, kom, staan net vir 'n oomblik hier op die kruis. Staan net so 'n bietjie op die kruis vanmôre. Ons glo nie in kruis nie, ons sê dit weer. Ons doen 'n manifestasie vanmôre. Ons sê ek sterf vanmôre aan die kruis. Ek leef nie meer. Christus Jesus leef nou in my. Ek stap weg van hierdie kruis af vanmôre. Ek glo dit. Ek is 'n oorwinnaar deur Christus wat my kry. Ek is klaar met voornemens. Ek is klaar met probeer en beloftes wat ek nie kan hou nie. Hey,
Here. Aan die al die lof en die eer en die aanbidding vanmôre, Vader. Vir dit wat U in Wespoort kom doen het. Dankie dat U ons uitgehaal het. Met hierdie ou ding. Dat ons vanmôre kan besef dat U in ons lewe, dat U die oorwinnaar is. Dat dit nie ek is nie. Dat ek niks beteken en niks in myself kan doen. Maar deur Christus wat my die krag gee vanmôre. Ek bid in hierdie oggend dat U saam met elke ene van hier af sal beweeg. Al kom die duiwel en hy lieg vir ons. En hy wil vir ons sê, jy is nog net dieselfde. Jy het nog nooit verander nie. Jy is nog altyd moeg. Jy voel nog altyd lus vir niks. Dat ons weet vanmôre, ons kan vir hom sê, ek gaan nie meer op gevoel nie. Maar ek gaan op geloof. En jy met geloof. Geloof wankel nie, vertrou in die Here. Ek wil net vir iets sê, laaste punt. Ek het eendag, moes ek 'n klomp goed laat druk, vir die drukkers, pamflette. En ek het na die drukkers toe gery, daar gesien het. So toe gery, met die ou gepraat, al die goed gereël, hy het 'n prys gegee, alles. En ek is daar weg, ek is opgewonde, want ek wag, klomp traktaatjies wat ons nou gedruk het. Ek is opgewonde daar weg, want ek weet, hy gaan my bel as hy klaar is, en dan gaan ek die goedjies haal, dan kan ons dit vou, ons kan dit lekker uitdeel. En ek ry terug huis toe. Nou ja, halfpad huis toe, toe kom ek agter, ek het nooit die goed gelos nie, ek het dit weer saam met my teruggevat. So, al wou hy my help, kon hy my nie help nie. Want hy het nie goed gehad nie. Nou wil ek vanmôre vir u sê, u het nou hier gelos. Amen. Ja. Maak seker jy het dit gelos. Moenie halfpad huis toe ry en agterkom maar wie ek nooit die goed gelos nie. Hier's ek al weer besig met die goed nie. Amen. U moet dit los hier vanmôre. Dis nou klaar. Los het met die drukkers. Halleluja. Want dan kan hulle iets doen. Dis so. Los jou goed by die Here vanmôre. Want dan kan hy iets doen. Amen. En nie jy langs die pad. Ja, amen. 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 Dis die Here. 5:00 het ons vanaand se diens. Moet dit nie mis nie. Dat kan 'n belewenis wees. Halleluja. Onthou, jy's 'n oorwinnaar. Amen. Ek gaan 3 tel en sê ek vir iemand langs jou. Ek is 'n oorwinnaar deur Christus wat my die krag gee. 1, 2, 3. Ek is 'n Ek sê dit nie baie lekker nie. Kom ons tel weer 1, 2, 3. Ek is 'n oorwinnaar deur Christus wat my die krag gee. Amen. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. En mooi maar God sien dit.
dra. Sê die Here vanmôre. Niks wil vir jou reg uitwerk nie. Alles loop verkeerd. Dis hindertjie gaan in 'n rigting. Sê die Here dat verander die rigting. En jy is weer terug. En daar graf waar jy gister was. Maar vanmôre, wat ek deur die Heilige Gees weer in hierdie gemeente sê die Here. Goeie Sababaya. Lesse bevende. Hierdie daai. Ek weet sê die Here vanmôre, ek sal jou nooit vergewe. Ek sal jou nooit verlaat nie. Dis 'n belofte. Dis 'n belofte by woord. Dis net wat ewig stand hou, sê die Here vanmôre. En as ek so sê, is dit waar. Want ek is die roep van Israel. Ek lieg nie, sê die Here. En as ek jou belofte maak, dan hou ek daar die belofte. Die Here sê, maar ek wag vir jou om te roep. Van julle sê vanmôre, o Here, ek roep al so lank, want ek sal gebeur nie. Vanmôre kan die Here vir jou sê, my tyd is die regte tyd. Dis nie jou tyd nie. Dis my tyd. Dis wat ek te doen. Dis wat hier nou gebeur, sê die Here vanmôre. Het 'n tyd geword, kerk, dat julle terugstaan. Terugstaan vanmôre, sê die Here. Hou af om julle hande by radwerke in te druk. Maar staan vanmôre terug, sê die Here. En aanskou die verlossing. Wat ek my volk benaam. En God sê vanmôre, die Egiptenare wat julle nou sien, sal julle nie verlang meer sien nie. Hulle sal nie meer daar wees nie, sê die Here. Hulle wat julle nou versoek, hulle wat julle nou skade aan doen, sê die Here. Hulle sal nie meer lang daar wees nie. Here, wat sien die meer doen? Hebbe werme sende he. Kaya nukukusie sebebe. Weet dat ek julle lief het. Dat julle kosbaar is. En my oor, sê die Here. Ek het julle naam. En my handpalms in gegraveer, sê die Here. God vanmôre. Karabasaya. En niemand sal het nooit daaruit vee nie. Sê die Here. Ja, sukukusiende. Julle dink die aarde is groot. En julle dink, hy is byt. Maar hoor vanmôre my woord. Ek het hierdie aarde geskape. Borreltjie wonder gevat op 'n dag. En my hande gevorm, sê die Here. En ek wil vanmôre vir julle sê, dat daar in my hand sal niemand julle ooit uitkry nie, sê die Here vanmôre. Ek hou nie met jou vastgeneer. Ek hou nie jou vast. Ek hou nie die universe vast. Niks van hierdie goed kan beweeg gedraai sonder my en my volheid vanmôre nie. Sê die Here God. Kuries sababas sabaendu. Hebbe wende. Ek staan vanmôre hier. Ek sê Here, ek wil opgee. Kan nie meer aangaan nie. Hierdie ding is besig om my onder te kry. Kan nie meer aangaan nie. Sê die Here vanmôre vir jou. Selfmoord is nie die uitweg nie. Is nie die uitweg vanmôre nie, sê die Here. Sayas, Jesu, Musiende, Ebebe. Sit in jou kom op my bors. Sê die Here vanmôre, ek nooi jou uit. Sit in jou kom op my bors vanmôre. Al hierdie goed wat hierdie gegaan het ek toegelaat in jou lewe. Omstandighede wat ek geskik het deur my Heilige Gees. En jy sal dan vanmôre vra, Here, maar hoekom siekte? Hoekom hierdie? Hoekom daai? Sê die Here vanmôre, as jy op 'n plek bring, waar ek met jou kan praat. Ek sien nie soos julle sien, sê die Here. Ek sien alles, ek sien alles soos julle wat. Ek moet jou daar uitkry, met daar die geweld, met daar die geraas. Wat kan ek met jou praat, sê die Here. Julle is altyd so haastig. Haastig hier naartoe, haastig daar naartoe. Maar wat God sê, ek moet jou partykeer 'n briek gee, dat jy net so 'n bietjie tot stilstand kom. Ek moet net so nou en dan 'n bietjie die handbriek optrek. En sê die Here, gaan nou nie meer verder nie. Ek wil jou weer sien sê. Dankie Jesus. Kasaya dirime sebebe. Aria duyanda. Hasababai. Of vanmôre vir jou sê, alles werk tot goede meer. Vir hulle wat my lief het, sê die Here. Vir hulle werk alles ten goede meer. Maar as in hierdie tyd, sê die Here, waar julle volk soos nog nooit toe vashou nie. Ja, sababonde wat sababonde doen. Ebebe, soos nog nooit. Want as julle dit nie gaan doen nie, sê die Here,
Sal julle saam met die stroom wegspoel. Amen. Kaya sukukusiende. Ek het julle nie geroep om saam met die stroom te beweeg nie. Nee, maar ek het julle geroep om teen die stroom op te gaan. Om hulle wat besig is in 'n vloed van wêreld weg te spoel, om weggedrywe te word. Om te kyk wie julle kan red, sê die Here vanmôre. Soos wat ek julle gered het. Kasaramasaye, ek het jou nodig. Ek wil jou gebruik. Want jy moet bruikbaar wees, sê die Here. Ja, sukukusiende. Here wese behinde. Handi handai. Die ver van hier die hoor die woord van die Here. Sal daar tekens in die lig verskyn oor my woord. Karamas die beheer sukukusabababasaya. Hebebe, die ver van hier nie. Tekens wat nog nooit gebeur het nie. Sal ek laat verskyn, sê die Here, en julle sal weet dat God vanmôre met julle gepraat het. En julle bidde oor die woord van die Here. Asaya die Here bese behinde. Kom, sê die Here. En hierdie week wat verby is, waar jy selfmoord pleeg, jy wil nie meer aangaan nie. Tot vanmôre toe het jy gedink, dis die enigste uitweg. Maar ag Here, wat van hierdie, wat van daardie, kom sê die Here vanmôre. Kom staan die voor. Amen. Ja, sabaparamas sê die wete. Hebebe, sy gees wat by jou is, sê die Here vanmôre. En ek wil daar die gees wegdryf van jou. Maar kan jy net losmaak en vrymaak as jy kom. Waar is jy? Kom sê die Here. Hier sukukusai naramas sê die wete. Jy uitstap hier vanmôre. En jy is nie bevry nie. Sê die Here, vanmôre sal daar die huis 7 keer herkraal wees. Vir die woord van die Here. Karenie sukukusaramasai. Nebebe, kom, staan hier voor. Kom maar, wat nou was sy. Kere was die wete. Dank ek jou woord sal met my goedie. Doe God. Ja, sê nebebe, sê mehe. Vanmôre wat die Here sê, is nie net hy nie. As nog 2. As nog 2 wat hier staan. As nog 2 wat hier staan. Karenie sukukusai. Nebebe, kom staan by ons. Staan by ons in die Here, kom. Goeie sabahata Messiah. Hy wil vertel jou vanmôre. Nee, jy kan nie nou uitgaan nie, wat gaan hulle van jou dink? Bly weg. Bly weg. Kom vanmôre. Want ek jou wil vry maak. Dankie. Dankie. Dankie vir julle gehoorsaam met die. Goeie rabas die meete. Deselere Messiah. Goeie sukukusiende. Nebebese behende. Messiah dae. Jesuja sababa sabaye. Is daar nog? Kom. Is daar nog? Skou wees vanmôre en kom uit. Kom staan hier. Sababa sabaye. Jesus, die jare was wat oorkom wat vir my moet nie. Val kom op bid vir hom. Dryf die ding uit. Dryf die ding uit. Straat net. Jesus Leni. Mag jy aan op kop. Op wat vir die susters. Ry by die ding. Ry by die ding. Hy is nie welkom hier by ons nie. Julle ouens in die banke. Steek julle hande uit, genade van God en julle nie vanmôre daar die ding by julle is. Kom, steek julle hande daar en dood. Steek julle hande daar en dood. Kom. God wil losmaak of vry maak. Kirias sarvat sayan daye. Kom. Yes, halleluja. Saya dae. Oh, rabba sarva. My Here, ons bid dat U gee so baie aan my Vader dat hy in die naam van Jesus ons verlosser ons redder ons salig maak. Ons dank U Jesus dat U genade gee. Dat ons nog elke dag die kans gee, Vader, om voor U te kom staan en Here ons sondes te kan oplei, Vader, dat ons verlossing en redding kan kry, my Vader, vir die hemelse wêreld, vir die wêreld waarin ons bly dat ons by die koninkryk van God kan aansluit. Dat daar die lewe sal wees tot in ewigheid. Ons dank Jesus. Halleluja. Ons prys die Here dat die krag van die Gees op aanraak met Vader. Dat hy sal weet hy sal verlosser en redder wees in die naam van ons Jesus Christus. Halleluja. Prys die Here. Dank Jesus. Halleluja.
ons Vader, en dankie dat ons Vader, gee ons een vraag dat we seer op Jesus, en bly op die Vader, en Jesus, Kom, sê die Here, die Here, die lof.